My naam is Thinus Nel en ek het 'n entrepreneurskap toekenning gekry. My rol binne die BKB groep is ek is operasionele bestuurder by stoor en hantering. Dis 'n divisie van BKB Grinker. Hierdie toekenning beteken vir my persoonlik baie. Ek het in 'n kort tydjie wat ek by BKB is, voel dit vir my ek het my plek gevind. So dis lekker om erkenning te kry vir wat jy insit. Ja, verdere mikpunt wat ek al bereik het binne die BKB van wat ek hier is, ek het nou onlangs die Leadership Academy voltooi en ek voel ek het 'n redelike lekker span by mekaar gemaak tussen die 11 depots wat onder my val. So ja, ons gaan lekker vorentoe en ons groei jaar op jaar. Ja, as ek kan enige raad gee vir enigiemand daar buite, ek wil nie sê kop afwerk hardie want dan mis mense baie wat verbygaan. Kry 'n plan, fokus op die plan en execute, execute, execute. Ek dink as jy mense almal goed by mekaar sit, sal jy hoe uitkom. Iemand vir wie ek graag 'n shout-out sal gee is ou Kasper Beywat Schmidt. Ja, hy is my direkte hoof, maar ek dink hy gee vir my die vryheid om myself te wees en my besluite te neem. Mits dit binne in die riglyne val van die maatskappy. So van my kant af baie baie dankie. Waardeer dit.